Ek het al 50 kg verloor. Hierdie is my low carb cottage cheese resep wat jy tuis kan maak by die huis en dis heerlik. Kom ons maak dit. Ek het 'n groot pan, 'n pot gevat en dan het ek 'n 4 liter volroom, vars volroom melk in die pan, in die pot gesit, in die pan, in die pot. En dan het ek dit net so op 'n medium hitte gesit dat dit warm word, net voor dit kook. Dit moenie kook nie, asseblief, dit moenie kook nie. En jy moet jou skoon vinger nog in die pot kan druk en jy moet nog jou vinger kan indruk, jy moet jouself nie brand nie. Dan vat jy 'n 3/4, sodra jy daar kom, sit jy die hitte af. Ja, jy moet glad nie kook nie. Jy draai die hitte af, haal dit van die hitte af. Vat 'n 3/4 koppie wit asyn en gooi dit by jou melkmengsel. Hy gaan onmiddellik begin werk en dan moet jy dit vir 'n minuut lank baie, baie stadig meng. Ek sal nie langer as 'n minuut meng nie. En jy gaan sien dit begin uit die reaksie gebeur onmiddellik tussen die asyn en die melk en jou kaas gaan onmiddellik begin kurdel en lekker die stukke vorm. So al wat jy nou gaan doen is jy gaan net lekker volg, jy gaan sien dit is hoe hy nou gaan lyk, nadat jy hom vir 'n minuut omtrent gou so 'n minuut gemeng het. En dan gaan jy hom ophou meng en jy gaan die deksel opsit en hom laat eenkant staan vir 'n halfuur lank. Gaan kyk 'n fliek, gaan kyk na ander resepte wat ek gemaak het vir 'n half. Okay, so dan gaan jy, soos ek gesê het, jy gaan die deksel opsit, gaan kyk na al my ander TikToks wat ek gemaak het vir 'n halfuur lank, gaan kyk bietjie ander resepies, kom terug hiernatoe. En dan gaan jy jou mengbak vat en jy gaan 'n colander insit. En dan gaan jy die colander 'n kaasdoek insit. Of enige baie dun materiaal wat deur die water gestrein kan word. Ons gaan die whey nou afgooi. Nou onthou, hierdie is acid whey, nee, dit is nie die sweet whey nie. Hierdie is acid whey wat jy weer kan gebruik vir ander resepte. So jy kan onthou, ek gooi dit sommer op my komposhoop en dit is baie ryk in vitamiene en minerale en baie goed vir die aardbeiplantjies. Maar in elk geval, kom ons kom terug by die kaas, nê. So jy gaan hierdie kaas nou daar ingooi en as jy klaar is, gaan jy dit so 'n bietjie uitdruk met jou houtlepel dat al die vloeistof kan uit. So ek het nou net bly druk, bly druk, bly druk en toe ek daarmee klaar is, het ek hom opgebondel en gedraai dat hy so groot bol is. Bly hom lekker styf, styf, styf heen en weer draai en jy gaan sien die watertjies gaan uit, die whey gaan net uitloop uit dit uit. En ek druk en trek nou op hierdie oomblik kan jy, as jy wil, kan jy jou bolletjie vat en onder skoon water afspoel as jy wil. Ek dink nie dis nodig nie. Ek hou van die smaak wat dit gee met die whey protein in daar in die kaas in. So ek het net die meeste afgehaal en dan is dit hoe jou balletjie lyk. So nou as jy hom nou uitgehaal het, jy kan nou een van twee keuses. Jy kan hom so los of jy kan vir jou ietsie bygooi. Nou as jy hom net so wil eet, kan jy hom net so eet. Hy is net vir my 'n bietjie bland net so, maar hy's baie lekker suikervry, soutvry net so. Of jy kan vir jou, soos ek nou, 'n bietjie suurlemoen bysit as jy lus is, of spices of tomaties, jy kan dit opsny, kan gherkins bysit, dill, enige bloody ding wat jy aan kan dink. Ek het nou net my veggie spice ingegooi. En ek het vir my Kaap Smart se chutney ingesit want dis wat vir my lekker is. Maar jy het nie nodig om dit nie, jy kan enigiets insit. En dan het ek een op hierdie 4 liter melk se cottage cheese wat ek nog gekry, die maaskaas. Is hy vir my so bietjie droog so, jy kan hom net so eet, hy's lekker net so in eiers. Maar ek hou hom van myne baie romerig, soos die wat jy in die winkel koop. So wat ek doen om dit reg te kry is, ek vat een houertjie room en dan klits ek dit tot amper styf, maar nie heeltemal styf nie. Hy moet net bietjie van loperig af wees. Dan gooi ek my maaskaas terug in hierdie room in en dan blits ek dit weer op dat dit so lekker saam meng. En julle, dit is dit. Dit is maaskaas, dis romerig, dromerig, dis lekker op groente, dis lekker op, as jy jou maaskaas nou vat, kan jy vir jou 'n maaskaas tert maak. As jy wil gaan kyk, Kaap Smart het die lekkerste strawberry room wat jy kan bysit, jelly wat jy kan bysit. Jy kan, dis eindeloos. Geniet jou maaskaas. Dis hoog in